Dis Kersfees vanoggend. So toe ek voorberei het, het ek gedink om 'n paar baie swak Kersfeesgrappies te vertel vanoggend. Goed soos wat is Kersvader se favorite sanger? Of wie is Kersvader se favorite sanger? Elf is Presley. En goed soos wat maak Kersvader wat agter uitloop. En nog simpel goed soos what did Adam say the day before Christmas? It's Christmas Eve. Maar toe het ek besluit om nie sulke swak grappies te vertel nie. So ja. Kersfees is 'n verskriklike spesiale tyd. Dis so 'n lekker tyd. Wie hou daarvan om kersmovies te kyk? Wie kersfeesmovies? Wie het al goeie kersfeesmovies gekyk? Wie het al super swak kersfeesmovies gekyk? Oh man. Anyway, dit is 'n verskriklike lekker tyd met hierdie movies en dit sit jou in hierdie festive mood en dis net so lekker om tyd te spandeer met kersfees saam met familie wat mens miskien min sien en daar's hierdie moment en dag wat ons so half en half net al die issues van die jaar van vergeet. En net so klein bietjie alles los en tyd saam spandeer en definitief jouself ooreet op Kersdag. Dis 'n reël. As jy jouself nie ooreet op Kersfees nie, het jy nie regtig Kersfees gehou nie. Kan ek 'n amen kry? Dankie. Hulle sê daar's 4 fases van elke man se lewe. Die een is jy glo in Kersvader. Jy glo nie in Kersvader nie. Jy is Kersvader. Jy lyk soos Kersvader. My vraag vanoggend is, wat is jou belewenis van Kersfees? Het jy 'n goeie belewenis van Kersfees? Of het jy nie noodwendig groot geword met hierdie hele storie nie? Het jy goeie memories van familietyd? Kan ek aansien, het jy goeie familie memories? Fantasties. Is daar miskien tradisies wat jou familie op Kersdag gedoen het? Wat toe jy ouer geword het, besef het, dit was net ons. Jy het gedink, almal doen dit. Het jy sulke oomblikke al gehad? Soos ek het gedink, almal eet koue vleis op Kersdag. Toe vind ek nou die dag uit, ander mense braai op Kersdag. Dit is die vreemdste ding, braai op Kersdag. Maak nie sin nie. Nico maak 'n pot. 2. Dit maak net glad nie sin nie. Koue vleis, gammon, Kersdag, halleluja. Miskien onthou jy meer die persente wat jy gekry het. Of miskien as jy soos ek en kan glad nie onthou wat se persente jy gekry het nie. Jy onthou nie die gevoel dat jy persente gekry het. Nê? Miskien is jy op die stadium van die lewe waar dit nie vir jou gaan oor die persente nie, maar oor wat jy kry nie, maar oor hoe lekker dit is om te kan gee. Miskien het jy klein kindertjies en dit is net soos amazing. Miskien onthou jy dalk hoe iemand saam by hierdie kersete gekom het en die kersverhaal vertel het. Hoe ouma miskien almal nader geroep het en gesê het, dis nou hoe dit gaan wees. En sy het begin vertel van Josef en Maria en hoe die engel verskyn het aan Maria. En toe gelukkig verskyn die engel toe aan Josef ook. Anders sou dit baie vreemd gewees het. En hoe vreemd dit vir Josef sou gewees het. En hoe in daai tyd om te trou met 'n swanger vrou, dit was net groot skande. En hoe Josef en Maria moes Bethlehem toe gaan en jy weet hoe Maria op 'n donkie moes ry. Jy weet, in daai tyd was donkies dalk okay, maar ek sou 'n perd of 'n Lamborghini verkies het. En dalk het ouma vertel van hoe hulle in hierdie dorpie ingegaan het en hoe daar nie plek was vir hulle nie. Hoe al die hotelle en dinge was vol geboek vir hierdie sensus. En hoe hulle op die ou end in 'n stal skuilings gevind het. En toe hoe Jesus, die groot geskenk van God, in 'n stal gebore is en in 'n krib, 'n voerbak, neergelê is. Dalk was die groot fokus in daai kersverhaal vir jou die Bethlehemster, van hoe hy getravel het en die wyse manne wat hom gevolg het om hierdie baba Jesus te kom sien en vir hom eer te bring met geskenke. Dalk onthou jy die engele. Miskien is dit die engele wat die herders gesien het en hoe bang hulle geword het vir hierdie engele
En in Lukas 2, lees ons het in vers 10 en 11, sê dit, wat die engel vir die herders sê, moet nie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle een goeie tyding van groot blydskap, wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van David, die verlosser gebore, Christus, die Here. Misschien onthou jy meer wat die engele gesing het, net twee verse later, vers 14, Lukas 2, sê eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy wel behaag het. Dalk is daar iets anders van Kersfees wat vir jou uitstaan. Die hele wereld probeer Kersfees en Kersdag alles oor Kersvader laat gaan. En die image van Kersfees probeer hulle draaisin toe na rooi pakkies en wiekies. En julle sien het oorals. Ons sien het oorals. En dat jy weet, met Kersvader moet jy persente verdien. Jy moet op die rechte lys wees. Daar's 'n naughty en nice list. En jy moet verkieslik op die rechte lys wees. Anders te kry nie persente nie. En ek meen, as jy 'n bietjie meer van Kersvader wil weet, luister net, gaan net checkers toe. Luister die liedjies. Jy sal vinnig uitvind, hy sien vir jou as jy slaap en al die dinge. Maar ek wil so klein bietjie die gedagte, die image shift van Kersfees, kom challenge vanoggend. 2 Korintiërs 6 vers 18 is 'n bekende gedeelte en dit sê dat ek sal vir julle 'n vader wees en julle sal my seuns en dogters wees, sê die Here, die Almagtige. Dis Godse hart is om vir ons 'n vader te wees. Nie 'n kersvader nie, 'n vader, 'n pa te wees. Kersvader en ons vader gee albei persente. Maar kersvader, jy weet, hy hou 'n lys. En net die mense op die regte lys kry persente. Hierdie persente is net vir die soetkinders. Jy moet kwalifiseer om 'n persent te kry by Kersvader, né? Dis hoe dit werk. Hy hou 'n lys. Maar God kom en hy gee vir ons die grootste geskenk wat ooit gegee kan word, sonder dat ons dit verdien, sonder dat ons kwalifiseer. Inteendeel, hy het geweet, ons kwalifiseer nie daarvoor nie. Romeine 5 vers 8 sê, maar God bewys sy liefde vir ons, hierdie vaderhart, juist hierin, dat hy Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Toe ons het nie verdien het nie, het God gekom en hy het hierdie geskenk vir ons gegee. Kersvader se geskenke is tydelik. Ek kan nie onthou wat ek gekry het vir Kersfees eers laas jaar nie. Ek dink ek het iets gekry vir Kersfees laas. Ek kan nie onthou nie. Dit is lockdown. Niemand het persente gekry laas jaar nie. Niemand kan onthou nie. Maar dit het iewerster in 'n kas. Jy maak die persente oop en iewerster in 'n kas gaan sit jy hom en jy vergeet van hom. Jy gebruik hom en so voort. Maar God se geskenk is nie tydelik nie. Dis nie net nog staf wat in 'n kas gaan lê en dan gaan nie soos Matteus 6 vers 19 tot 21 praat daai deel van moenie net skatte op aarde bymekaar maak wat kan roes en vernietig en verdwyn nie. Daar's iets beter. Daar's hierdie ewigheidsgeskenk. Daar's iets groter as net 'n geskenk wat in 'n kas gaan opeindig. Iets wat nie kan roes nie en iets wat nie gesteel kan word nie. God se geskenk is sy eie seun. Johannes 3 vers 16 sê vir ons so mooi, hoekom gee God hierdie geskenk vir ons? Dit sê, Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het. So lief het God vir my en vir jou gehad, dat hy sy seun vir ons gegee het. Dit was nie net, jy weet, hierdie vinnige besluit nie. Dit praat van God se hart. God se hart as hierdie pa, hy wil ons pa wees, en hy kom en hy gee sy eie seun, sodat daar verhouding kan wees. En as dinge dan nie uitwerk nie, en ons begin bietjie twyfel in al die goed, is daar net een ding wat jy vanoggend moet onthou. Want so lief het God jou gehad, dat hy sy seun gegee het, dat hy die prys betaal het. Miskien betwyfel jy so bietjie God se plan vir jou lewe. Miskien wonder jy so bietjie oor hierdie geskenk. Jy sien dit nie op die oomblik in jou lewe uitwerk soos wat jy gedink het dit gaan nie. Jy wonder wat is die plan, wat vorentoe, hoe nou? Voel asof God stil is. Daar's nie 'n kans dat God van jou vergeet het nie. Amen. Bobby Mason het in 'n lied geskryf,
Hy het geskryf, God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see his plan, when you can't trace his hand, trust his heart. Wanneer jy nie verstaan wat aangaan nie, wanneer jy nie die plan sien nie, vertrou God se hart, want God het nie sy seun vir jou gegee sonder 'n doel nie. Johannes 3 vers 16 en 17 gaan aan, hy sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Vers 17 sê, want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Jesus het nie vir ons kom sterf aan 'n kruis, sodat ons net kan hoor hoe goed ons dit nie maak nie. Dat daar net veroordeling is en dat ons nie goed genoeg is nie. Nee. Jesus het gekom sodat ons gered kan word, sodat daar verhouding kan wees. Dat terwyl ons nie perfek was nie, het God ons gekies. Terwyl ons het nie gemaak nie, toe ons nog sondaars was, het God gekom en gesê, ek gee vir jou hierdie geskenk. Hierdie grootste geskenk. Kersvader se geskenke. Al hierdie, hy kom met 'n sak vol persente as jy dit verdien, kan nie vergelyk met ons Vader se geskenke nie. Kan nie vergelyk nie. Jesus is nie net nog staf wat in 'n kas, iewers terbo in 'n kas ingedruk word en van vergeet nie. Dit kan nie so wees nie. Jesus het gekom soos ons tema vers van hierdie jaar, Johannes 10:10, sodat ons lewe en lewe in oorvloed kan hê. Miskien sit jy vanoggend hier en jy sê, maar ek beleef dit nie. Ek sien dit nie noodwendig raak nie. Hierdie lewe en lewe in oorvloed wat ek van praat, dit in teorie klink dit reg, maar ek sien dit nie. Miskien is Jesus so klein bietjie in 'n kas geberre in jou lewe. Miskien is hy weggesteek. Miskien is dit nodig om hom uit te grou en te sê, ek het dit miskien gemis, maar van nou af is daar genade. Miskien is dit net nodig om so klein bietjie 'n oomblik te vat en net die wonder raak te sien van hierdie Kersverhaal en God se hart te sien in dit, in hierdie eeueoue storie wat ons so goed ken. Raak sien dat dit nie net nog 'n storie is nie. Nie net nog 'n storie nie, maar dat dit reëel is, dat dit van toepassing is op ons lewens. Dat die deur oopgegaan het vir verhouding met God. Miskien het jy net nodig om raak te sien dat hierdie geskenk wat vir jou gegee is, dat daai geskenk toe dit vir jou gegee is, nie maar net 'n troostprys was nie. Dit was die plan. Dit was sodat jy kan lewe hê. God het geweet daar gaan pyn wees. God het geweet daar gaan seer wees. God het geweet dat daar gaan 'n kruisiging wees vir sy enige gebore seun. En nog steeds het hy die geskenk vir jou gegee. Want so lief het hy jou gehad. Nog steeds het hy daai geskenk vir jou gegee sodat jy redding en versoening kan hê. Ek dink nie ons sal ooit ten volle kan beskryf die geskenk wat God vir ons gegee het nie. Ons sal nooit ten volle kan begryp die geskenk wat God vir ons gegee het nie. Dat ons kan lewe deur Jesus. Johannes kom en hy som hierdie Kersverhaal so op 'n ander manier op en ek wil dit graag vir julle lees. Johannes 1, die eerste 5 verse sê, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan, en sonder hom het nie een ding ontstaan nie. In hom was lewe, en die lewe was die lig van die mense. Lig skyn in die duisternis, en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Vers 14 sê die volgende, hy sê, en die woord het vlees geword, en onder ons gewoon. Ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos
die van die enige gebore wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. En uit sy volheid het ons allemaal ontvang, ja, genade op genade. Want die wet is deur Moses gegee, vers 17, die genade en die waarheid het deur Christus Jesus gekom. Ons het dit misschien gemis op een stadium. Misschien is daar een tijd van jou leven wat jy nie noodwendig besef het dat Jesus hier die grootste geskenk ooit is nie. Maar Jesus het gekom. Hy het onder ons kom woon. God het mens geword. In Jesus is alles wat ons nodig het. Amen. Die ewigheid word deur Jesus oopgesluit. Hy sê self, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. En as daai geskenk nie vir jou gegee is nie, sou niemand van ons hier gesit het nie. Sou niemand van ons 'n kans gehad het nie. Maar ons het lewe en lewe in oorvloed, want die groot geskenk is vir ons gegee. Ek wil vanoggend sê, jy het nie 'n Kersfees movie nodig om jou te laat goed voel en jou in 'n festive mood te kan sit nie. Al wat jy nodig het, is om te onthou, wat is God se hart vir jou. Al wat jy nodig het, is om te bewus te raak van die waarheid, dat God sy enigste seun gegee het vir jou, toe jy dit nie verdien het nie. Hierdie groot geskenk, wat jy hoef nie op 'n lys te gewees het om het te gekry het nie. Hy het dit vrylik vir jou gegee, want daar's genade op genade. Die prys is betaal, want hy wil vir jou 'n pa wees. Hy is ons Vader. Miskien voel jy vandag asof jou genade so 'n bietjie opgeraak het. Ek wil vir jou kom sê, dit is nie die waarheid nie. Moenie daai leuen glo wat sê dit was die laaste kans wat jy gehad het nie. Daar's genade op genade. En sy genade is genoeg vir jou. Amen. Wil jy saam met my staan? Miskien wil jy net 'n oomblik vat, jou oë toemaak en vir die Here dankie sê vir die geskenk wat in jou lewe is. Nie net die storie en alles van selfsprekend vat nie. Net vir die Here sê dankie dat hy ons pa is. Dankie dat hy ons Vader is. Dankie dat hy die prys betaal het vir jou en vir my. Vat 'n oomblik en sê vir die Here dankie vir Jesus wat gekom het as 'n baba, as mens, voluit God, maar toch voluit mens. Met die doel om die prys te betaal sodat God jou pa kan wees, dat 'n verhouding kan wees. Here, dankie dat ons vanoggend hier op Kersdag net in wonder kan staan voor U. Here, U is so goed en U is so groot en U plan die geskenk wat U vir ons gegee het. Ek weet nie of ons dit ooit sal kan verstaan nie. Maar Here, dankie daarvoor. Dankie dat ons kan leef uit volheid uit. Vanuit 'n oogpunt waar ons kan weet dat U hierdie geskenk vir ons gegee al klaar. Ons hoef dit nie te verdien nie. Ons hoef nie te soebat en te smeek en op een of ander lys te probeer kom nie. U genade is genoeg vir ons. Here, dankie dat U ons pa wil wees. Miskien het jy nie 'n amazing prentjie van 'n pa nie.
Wil jy net die Here vra om in hierdie oomblik die prentjie wat jy het van 'n pa te kom verander na sy prentjie toe nie? 'n Pa wat bereid is om enigiets op te offer vir sy kinders. 'n Pa wat jou lief het, wat jou gekies het. 'n Pa by wie jy nie hoef aandag te soek nie. 'n Pa wat daar is. 'n Pa by wie jy net jouself kan wees. Here, dankie dat U ons lief het. Here, dankie dat U ons gekies het. Here, dankie dat ons die story van Jesus in ons lewens het. Dat U vir ons 'n geskenk gegee het. Immanuel, God by ons. Dankie dat ons kan weet dat U sal ons nooit, nooit los nie. Dat U is lief vir ons. Here, mag U eer kry in en deur alles wat ons doen. Here, mag ons nooit net die geskenk wat U vir ons gegee het in die kas gaan bære nie. Here, mag ons met dit leef. Mag ons met dit loop, mag ons met dit aangaan in ons lewens. En ons kom loof en ons prys U. Here, dankie vir U genade. Ons het U so so nodig. In die naam van Jesus.